Goeiemôre mense, ek groet julle hier in Coligny. Dit is omtrent 'n week na wat hier in Coligny gebeur het, ons almal bewus daarvan natuurlik in die media. En ons het die media se storie ook, maar ons het 'n ander sy van die storie ook. En dis natuurlik, soos die Engelsman sê, die victim se stories ook. Want daar was nie net een victim nie, daar was onskuldige victims natuurlik ook in Coligny gewees. En die dame hier in my regterhand is Diana. Diana, ek wil net vir jou sê baie dankie vir heel eerstens die voorreg om met ons te kan deel wat met jou gebeur het. Ek weet dit is nie maklik nie, maar dit is belangrik dat ons mense ook daarom ook weet wat gaan ook net aan. Kan jy vir ons die kort en die krag net vinnig verduidelik wat het gebeur? Hier is jou huis, né? Nee? Ja. Hy is afgebrand op die grond. Tot op die grond, ja. Vertel. Ek het hier gesit met alles in my huis beskerm vir die hele tydperk wat dit was. Hordes het op en af geloop soos hulle geplunder en gesteel het. My kind het gevra ek moet uitgaan. Hulle gaan my huis brand. Ek wou nie. Ek het gesê ek moet uitgaan. Uitgaan by die hek. Toe keer omtrent 150, 200 omsingel my. Party met messe, ander met bakstene en klippe. Toe haal hulle my uit, ruk my uit. Hulle sê vir my hulle soek petrol. Ek sê vir hulle ek het geen petrol by my nie. Toe stuur hulle vir Jan in, die man, om 'n kannetjie te gaan haal. Ek moes daar staan tussen hulle met hulle messe. Hulle het my gestamp. Toe hy terugkom, toe wil hulle hê petrol by my eie bakkie om my eie huis te brand. So hulle wil petrol van uit jou eie voertuig laat tap, jou eie petrol om jou eie huis te brand. Ja, dit is baie erg. Ek het so gebewe, ek kon nie petrol uitkry nie. Ek was vreeslik gestres. Diana, ek weet dit is swaar vandag. Het jy enige aandeel? Weet jy hoekom is jou huis gebrand? Ek het geen idee nie. Ek het net goed gedoen vir die hele gemeenskap. Ek het 'n naskool gehad wat wit, swart, Indiër, almal wat ek almal gehelp het. Ek het geen idee hoekom hulle dit gedoen het nie. Het jy alles verloor, suster? Alles. Ek het nie draadklere ekstra op my lyf gehad nie. Niks. Ek is net met die klere wat ons aan het uit ons is ons weg. Nou, kundige diere is saam in die huis doodgebrand. Jou diere? My diere, daar's 2 honde, duwe, voëls, padjies met kleintjies. Alles is doodgebrand. Hulle het geen genade vir niks gehad nie. Mense, hou ons dop. Ons gaan nog 'n paar episodes met julle deel. En in die week gaan ons dan met julle inligting deel hoe ons die onskuldige mense ook te hulp kan staan. We can pray, but pray without action is faith without action. Amen.